Dag sê ouers, ek het gedink hier teen die einde van die jaar sal dit dalk 'n goeie tyd wees om u net so bietjie in te lig oor gebeure hier by die skool wat fasiliteite aanbetref. U sal sien soos u om die skool ry dat daar groot werke aan die gang is daaronder op die sportvelde. Nou in die eerste plek kan ek vir u noem dat ons besig is om besproeiing in te sit. Hierdie besproeiing word ingesit om dan ons velde bietjie meer aandag te kan gee. So dit word gekoppel aan die watertanks wat so ruk gelede opgesit is en ons kan nou besproei vanaf die watertanks, of dit sal ons in staat stel om te besproei van hulle af. En dan bespaar ons dan so bietjie water ook. Soos jy weet, word hierdie watertanks, die water wat gebruik word, kom uit die boorgat uit van die skool. Dan ouers, wat die cricket ouers en die netbal ouers en die hokkie ouers en die golf ouers aanbetref, sou jy sien dat ons werk daar aan die cricketnette. Die ou cricketnette is platgeslaan en verwyder. So ons gaan nou 'n meer veeldoelige sportfasiliteit daar opsit. So die oppervlakte gaan sinteties wees, amper kunsgras, en dit sal ons in staat stel om nie net cricket te oefen nie, hokkiespelers kan daar oefen, golfspelers kan bietjie daar oefen. So dis net 'n baie multifunksionele baan wat ons besig is om daar op te rig. En dan hier meer op na die kantoor se kant toe is ons dan ook besig met die LO afdak. Dis nou waar al die skool se kindertjies oefen. Daai area gaan ook 'n multifunksionele oppervlak kry, met ander woorde amper 'n kunsgras tipe oppervlak, en dan gaan daai area ook gebruik kan word vir verskillende sportsoorte en dit gaan alles met nette dan omring word. So ons sien uit na hierdie nuwe hoofstuk wat ons fasiliteite aanbetref en ek glo dat ons kinders in 2025 sommer heerlik van dit gebruik sal maak. Baie dankie, ouers, en ek hoop werklik waar u geniet die feestyd en 'n sommer 'n wonderlike tyd saam met vriende en familie. Baie dankie. Perfect.